Dit het in die eerste keer gebeur, eindelijk heeltemal natuurlijk, toe ek en Stef Kreer by die boer gaan speel het met Verdubbel die Geluk en ek en Soetmelk, Skalkmaas en Anton Ungerer, was toe reeds al vir jare betrokken saam in die produksie, muziek en wijnpaling speelikie en ons het toe een klank gevoer om het baie mooi was en daaruit het gevloei, wat vir my so mooi het ek julle album daarop laat baseer het in die hand van Skalkmaas en dit was die heel al draai. En dit het toen een veilige feature, want hulle het toe een groep gevormd Soetmelk. En ek sê toe vir Skalk en Alton, kom speel saam met my en Stef op my liedjies tenminste, en doen miskien een paar van die liedere wat hulle toen al saam begin ontwikkel het. Jong, en het was die 100 jaar en toe is al drie saam op die verhoog, en die drie groepe en entiteite, en daar is toe nou dit in stede van twee keer so lekker, drie keer so lekker, en dit is hoe Triptiek gebore is. Die naam speel so'n bietjie met Triptiek, wat ook een boek is wat Stef uitgebring het. Nou, ons allemaal het baie bewondering vir Stef se ongelooflike vermoë om liedjies te skrywe, maar elk een van ons bring iets naar die tafel toe. Dit is een volklank, ons het drie gitare, een klavier, mondvleikie, percussie, bas, vierstemmig, en vol stories en kwinkslae. So kuier saam met Triptiek is besonders gebeur net so een keer in 'n blou maan. Ons het nou twee jare lang elke jaar 'n toer gedoen. Ons kon nie laas jaar en ons is baie bly om hierdie jaar weer op die pad te gaan. So kom kuier saam met ons tussen 8 en 11 September wanneer ons in die Kaap rondtoer en Bredasdorp 'n draai maak voor ons afsluit in Groot Brakrivier waar ek ook woon. Sien jou daar by Triptiek, drie keer so lekker.